Baie welkom by hierdie aanbieding van die Berg van Openbaring. My doelwit is om aan te toon hoe die natuur God bely as skepper. Hierdie aanbieding is ook beskikbaar in Engels as Mount of Revelation. Alle aanhalings is uit die Ou-Afrikaanse vertaling. Die hart is nie net 'n pomp nie. Dit is ook die koning van die liggaam. Maar die lewe is in die bloed. Levitikus 17 vers 11a stel het so. Want die siel van die vlees is in die bloed. Die hart se hooffunksie is om die bloed deur die liggaam te pomp. Soos wat u van die prentjie kan aflei, word bloed saamgestel deur verskeie elemente. In die eerste plek kry ons die bloedplasma wat 55% van die bloedsvolume opmaak en dra al die ander elemente. Dan kry ons die rooi bloedselle wat ongeveer 41% van die bloedsvolume opmaak, as ook die wit bloedselle wat net 4% van die volume van die bloed opmaak. En laastens kry ons die bloedplaatjies wat slegs 0,01% van die volume van die bloed opmaak. Bloed se drie hooffunksies is soos volg: vervoer van chemiese stowwe en gasse, verdediging van die liggaam en die regulering van verskeie funksies in die liggaam. Dit klink nogal soos die regering van die liggaam. Eerste van alles kry ons die minister van finansies. Dit is dan die bloedplasma wat al die ander elemente bevat en ronddra. Net soos die departement van finansies ook die ander departemente se begroting moet voorsien. Dit stel die departemente in staat om dan hulle funksies na te kom. Eerste is die minister van vervoer. Bloed vervoer suurstof en koolstofdioksiedgasse na en van die longe en die res van die liggaam, sodat die liggaam versorg kan word. Vervoer nutriënte vir groei en instandhouding vanaf verteringsstelsel na die res van die liggaam. Vervoer afvalstowwe om uitgewerk te word. Dit is hoofsaaklik die funksie van die rooi bloedliggaampies en die bloedplasma. Dan kry ons ook die minister van verdediging. Bloed het ook die funksie om die liggaam te verdedig teen aanvalle van mikroorganismes soos byvoorbeeld virusse en bakterieë. Hierdie funksie word moontlik gemaak deur die wit bloedselle in die bloed. So is die minister van gesondheid ook nodig, want die bloedplaatjies sorg vir die voorkoming van verliese deur bloedklonte te vorm wanneer oop wonde bloedverliese veroorsaak en om die skuld van die liggaam, met ander woorde die vel, te herstel deur rowe te vorm. Verder sorg die minister ook vir die liggaamsherstel deur infeksies teen te werk. En dit is normaalweg die funksie van die hele bloed se samenstelling. Een van die belangrike ministeriële funksies is natuurlik die minister van sanitasie en waterwerke. Deur die kollektering van skadelike elemente soos ammoniak, koolstofdioksied en verskeie gifstowwe wat opbou in die liggaam deur liggaamlike selle se normale biologiese prosesse. Aflewering van die skadelike stowwe aan organe soos byvoorbeeld die longe, sweetkliere en niere. Die organe fasiliteer dan die ontlasting van die afvalprodukte. Daar is ook 'n minister van binnelandse sake. Bloed reguleer talle funksies van die liggaam in samewerking met ander organe. Ek noem net maar 3. Die handhawing van die liggaam se temperatuur deur sweetkliere. Die handhawing van pH vlakke van die liggaam deur die opname van die regte chemiese stowwe uit die spysverteringskanale. Die handhawing van suikervlakke van die liggaam deur insulienafskeiding van die pankreas. Regulering is absoluut onontbeerlik. Regulering is soos die fyn ingestelde onderdele van 'n baie akkurate tydmeganisme. Elke onderdeeltjie moet sy funksie verrig volgens skedule. Anders sal tyd geen betekenis hê. Regulering van die liggaamlike funksies is net so onontbeerlik,
want as die temperatuur van die liggaam te hoog raak, kook die brein. Wanneer die brein oorverhit, sluit baie ander belangrike funksies af, omdat die brein homself beskerm tot op die laaste moontlike oomblik. Daar is nog vele meer kontroles. Omdat die bloed deur die hele liggaam beweeg, is dit die agent om chemiese balanse te kontroleer en te beheer. So is die bloed betrokke by die beheer van suurkonsentrasies in die maag, galafskeidings van die galblaas, hormoonbalanse en nog vele meer. Op die geestelike vlak doen die bloed van Christus al hierdie funksies en nog meer. Jesus neem die vorm van 'n mens aan volgens Hebreërs 10 vers 5. Daarom sê hy, as hy in die wêreld inkom, slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie, maar u het vir my 'n liggaam berei. Hy is sondeloos. Hierdie liggaam wat Jesus gekry het van sy Vader, sy bloed was nie besoedel deur Adam se sondige saad nie. Wees nie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees, volgens Matteus 1 vers 20b. Jesus sê, geestelik gesproke, in Johannes 6 vers 54, hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Ons vereenselwiging met Jesus se bloedoffer, deur die wedergeboorte, maak dat ons deur hom na die Vader sal gaan in die laaste dag van hierdie dispensasie. 1 Korinte 15 vers 22 stel het so, want soos hulle allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus lewend gemaak word, maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Deur die werking van sy bloed, word hy die minister van vervoer. So deel Jesus dit ons in Johannes 14 vers 3. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. Hy neem ons of vervoer ons na die Vader en sy hemel. So is Jesus ook die minister van verdediging. Dit word duidelik in Matteus 16 vers 18. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Efesiërs 6 vers 10 sê, eindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Deur sy bloed is Jesus ook die minister van gesondheid. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jesaja 53 vers 5. Jesus is sonder twyfel die groot geneesheer, want daarvan getuig die evangelies. Nie net op die fisiese vlak nie, maar ook op die geestelike vlak. Handelinge 4 vers 30 sê, deurdat u hand uitstrek tot genesing, en tekens en wonders plaasvind deur die naam van u heilige kind Jesus. Exodus 15 vers 26 sê, want ek is die Here wat jou gesond maak. So is Jesus ook die minister van sanitasie en waterwerke. Hebreërs 9 vers 14 stel het so. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. 1 Johannes 1 vers 7 lig hierdie reinigingswerk wat Jesus doen verder toe deur hierdie woorde. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Ook sê Paulus daar in Efesiërs 5 vers 26, soos Christus ook die gemeente liefgehad en homself daarvoor oorgegee het om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Jesus is ook die minister van binnelandse sake. Hy is voorskriftelik van hoe ons moet leef en optree in alle omstandighede. Hy het net een wet en voorskrif.
In Johannes 13 vers 34 gee Jesus hierdie wet. Een nieuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hierdie wet is allesomvattend en reguleer al ons handelinge en optredes. Romeine 13 vers 10 stel het so. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Deur sy bloed bewerk Jesus ons verlossing, maak ons skoon van sonde en hou ons rein. So verduidelik 1 Johannes 1 vers 9 dit. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. So stel Jesus dit in Johannes 6 vers 56. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Net jammer die rabbies kon dit nie geestelik insien nie. Jesus se bloed hou ons vir altyd veilig. Die hart is ook die gevoelsorgaan. Wanneer die mens opgewonde, bly, bevrees, angstig, terneergedruk, haatdraand ensovoorts word, sal die senuweetakke in die brein veroorsaak dat verskillende chemiese stowwe afgeskei word. Hierdie hormone maak dat die hart vinniger of stadiger sal klop, sodat byvoorbeeld adrenalien vinniger deur die beiniere afgeskei word en deur die bloed na die spiere versprei kan word. Dit maak dat ons vinniger kan reageer op krisis situasies. Laaste gedagte oor die bloed se werking. Die bloed werk nie onafhanklik nie en die hart is nie net 'n pomp nie. Die hart sorg dat die bloed sy funksie kan verrig en Jesus het 'n hart vol liefde gevul met empatie en meegevoel vir sy skepping. Die brein veroorsaak dat chemiese afskeidings na jou liggaam gestuur word. Wanneer jy slegte en verkeerde gedagtes koester en aanwakker, sal 'n hormoon genaamd kortisol afgeskei word en die liggaam nadelig beïnvloed. So is daar ander hormone soos byvoorbeeld die goed voel hormoon dopamien, wat inskop as jy goeie en vredevolle gedagtes koester en maak dan dat die liggaam kalm en gesond bly. Die hart se brein het sy eie onafhanklike senuweestelsel genaamd die brein in die hart. Volgens Dr. Michelle Strydom, 'n mediese dokter wat die boek Healing Begins with Sanctification geskryf het, volgens haar is 'n brein 'n versameling van senuwees. Jou brein het ongeveer 100 biljoen senuwees, terwyl die brein in jou hart ongeveer 40.000 senuwees het. En dit kom ook uit Healing Begins with Sanctification, bladsy 21. Die hart, saam met die corpus callosum area in die brein, is die mens se gewete. Die corpus callosum is die deel van die brein waar die denkprosesse plaasvind en is direk onder die mens se beheer. Die voorste deel van die corpus callosum is die area waar die vrye wil van die mens geleë is. Die hartbrein adviseer letterlik die vrye wil area in die corpus callosum wat om te doen. It is proving to be a real intelligence force behind the intuitive thoughts and feelings you experience. Kom dan ook uit Healing Begins with Sanctification, bladsy 21. Wat is jou gewete? Is dit nie die kennis van goed en kwaad, volgens Genesis 3 vers 5? Die Afrikaanse verklarende woordeboek verklaar die woord gewete as die innerlike besef van wat goed en wat kwaad regtig is. Dit blyk dus volgens mediese navorsing dat jou hartbrein die sagte stem van die Heilige Gees is wat jou adviseer oor die goeie en slegte keuses wat jy kan uitoefen. Deur jou vrye wil kan jy egter nog steeds self besluit wat jy gaan maak met die gedagte. Uit Healing Begins with Sanctification, bladsy 21. ANF, atrial natriuretic factor, is 'n chemiese stof wat deur die hart afgeskei word en maak dat jou hele liggaam kalm word en 'n gevoel van vrede kry.
Dit is baie goed vir jou en veroorsaak 'n gesonde liggaam. So, indien jy toegee aan die stem van jou hart, sal jy vrede ervaar. Indien nie, sal jou liggaam 'n ongemaklike sone betree en jou liggaam se gesondheid in gedrang bring. Kom ook uit Healing Begins with Sanctification, bladsy 21. Jou liggaam is 'n chemiese, biologiese masjien, God se eerste wonderwerk. Aangedryf deur die hart se verbintenis aan sy Skepper, met ander woorde die hart se brein, en die lewende siel ingeblaas deur God se Gees, het hy 'n lewende siel geword, volgens Genesis 2 vers 7. Daarom sê Levitikus 17 vers 11a, die siel van die mens is in die bloed. God se tweede wonderwerk, 'n hartoortplanting. Jesegiel 36 vers 26 stel dit so, en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. Indien u kontak met die Here verbreek is en jy weer die sagte stem van die Here wil hoor, laat toe dat hy vir jou 'n hartoortplanting gee, want jou hart van klip het nie meer die vermoë om sy sagte stem te hoor nie. Indien jy wil weet hoe dit moontlik is, kyk my aanbieding Berg van Openbaring Verlossing. Wat is volgende? Saad wat nie in 'n groei medium kom nie, sal nooit ontkiem nie en ook nooit vrug dra nie. Om te sterf en te herlewe, dit is die kwessie. Dankie vir die belangstelling. God seën u.